Hoekom sou Jesus jou gekies het? As hy langs die see van Galilea gestap het en het jou daar gesien, hoekom sou hy jou gekies het? As ons teruggaan in die geskiedenis en ons kyk na mense wat God gekies het, ons kyk na Noag. Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. So the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping things and birds of the air, for I'm sorry that I've made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Imagine this, nee? Hier's 'n hele aarde vol mense allerhande mense, en God kyk oor die aarde en hy sê, ek is jammer ek het die mens gemaak. Waar staan jy vanoggend? Waar staan jy vanoggend? As God na jou kyk, sal hy sê, ek is jammer ek het daai ou gemaak. Maar Noag het grace gekry. So Noag het genade gevind in die oë van die Here. Hy was die een ou, nee, wat God nou gekyk het, toe sê hy, ek gaan nie hierdie aarde vernietig, nee, want hier is een ou. For the sake of one man, God did not destroy the earth. Okay? God het vir Noag gekies om 'n nuwe generasie te skep, 'n nuwe ding te skep, 'n nuwe bestel te skep. Maar ons praat nie nou daaroor nie, ons praat oor sou God jou gekies het.